Gesprekke in 'n tronk. Vir Sonja Jordaan. Ek is nog so bloedjonk, antie. Bloedjonk. En ek sit in die tronk. Ek sit tussen tralies. Hoe oud is jy, seun? 24, antie. Bloedjonk. En net 24. En in 'n tronk. Vir wie het antie kom kuier? Tannie het vir jou kom kuier. Niemand het nog ooit vir my kom kuier nie, antie. Ek het aan die seun se arm gevat. Toe huil hy soos 'n kind. Ek het vir hom gebid en die Here God gevra om vir hom 'n lied te bring. Die tronk se kuierkamer is koud. En ek trek my oop knooptrui stywer om my bors. Die kind se oë kyk deur my siel tot anderkant die plek waar 'n mens voel. Regtig voel met 'n gevoel. Die kind klou aan my hand vas, soos 'n boom homself in die grond vasklou. Moenie my vergeet nie, antie. Ek sal nie. Ek gaan my vuil oranje tronkbaadjie vir antie gee, om seker te maak antie vergeet my nie. Maar ek moet dit eers was, dis vuil. Gee hom net so, kind. Hy's vuil, antie. Niks is vuil nie, my kind. Antie, moenie vergeet nie. Asseblief, antie. Ek sal nie, my kind. En toe huil die kind al die ou huil uit sy lyf uit. In die tronk se wagkamer trek ek my woltrui uit en gee dit vir die kind. Ek trek sy vuil oranje baadjie aan wat na mens en sweet ruik. Ek gee nie om nie. Daardie nag in 'n koue tronksel lê 'n bloedjong kind met 'n antiese truitjie onder sy kop om haar reuk vir altyd te onthou. Jesus, ek gee vandag myself, bid die kind. Soms, net soms, het ons net 'n reuk of 'n truitjie nodig om weer hoop te kry. Gesprekke in 'n tronk, geskryf deur Stanley Sierenberg en voorgelees deur Stanley Sierenberg.